Right, April is so te sê op klokslag. So dit beteken Mei is om die draai. Dit beteken is amper tyd vir Nampo Bothaville 2025. So wat moet jy weet voordat jy gaan na Nampo 2025 toe? Eerste, enigste, amper belangrikste ding is, laai nou die Nampo app af. Hoekom? Ek sê vir jou hoekom. Alles wat jy nodig het vir Nampo is op jou foon op hierdie app. Een van die groot probleme is, 'n mens kom nie altyd uit by die uitstallers wat jy wil nie. Nampo app maak dit vir jou maklik. Daar's 'n kaart. Jy kan op die kaart en jy kyk waar is jou uitstaller, laat jy by hulle kan uitkom. Dan buiten dit, soms voel dit 'n mens mis goedjies. Jy mis events wat jy nie geweet het daar gaan wees nie. Wat die Nampo app doen is, daar's 'n events manager. So jy gaan daarin, jy kyk wat se events is op die dag by Nampo. Jy add dit na jou daglikse kalender toe, jou eie persoonlike enetjie. En hy sal vir jou sê, "Oké, onthou, hierso moet jy nou soontoe gaan, want Pietie is besig om iets te doen." So kom jy ook by die goedjies uit wat gewoonlik spesiaal Nampo maak. Dan 'n ander probleem is altyd, jy kom by die stalletjie waar jy graag wil en jy kry nie 'n spreekbeurt met die man nie. So, hy gaan 'n necklace om sy arm hê met 'n QR code. Jy vat jou Nampo app, jy scan sy QR code. Dit gee vir hom jou inligting sodat hy weet om jou te kontak, en dit gee ook sy inligting vir jou as jy hom later wil skakel en beter met hom wil praat. Dan is daar 'n klomp ander goed ook. Al die Farm Space video's wat ons weet ons almal so baie geniet. Dit kan jy daarop kry, en verder as dit is daar speletjies wat jy kan aflaai, daar's goedjies om te doen. Daar's altyd iets op die Nampo app, en een van hierdie goeders wat wel by Nampo gaan gebeur, is die treasure hunt. So, jy gaan rondhardloop, goedjies afneem, te kere gaan, en dan is daar nie 'n kans om goedjies te wen van jou gunsteling uitstallers. Buiten dit is alles wat jy soek op hierdie app. So, linkie bo, linkie onder. Laai hom vandag af en maak seker jou Nampo 2025 ervaring is die beste moontlike ervaring wat jy kan maak. Dit is Farm Spice, oor en uit.